Jy luister na die Fairies and Folklore podcast deur Ronel. Ek is donker fantasie skrywer Ronel Janse van Vuuren, met meer as 'n dekade van rondsniffel in stowwerige volkskinderboeke om wesens van verbeelding wat my nuuskierigheid aangewakker het na te vors, is ek hier om die volkskunde in 'n neutedop te deel en hoe ek dit herverbeel het vir my skryfwerk in 'n oorsprong van die vee. Hierdie is die Fairies and Folklore podcast. Hi, ek is jou gasvrou Ronel Janse van Vuuren. Noem my sommer net Ronel. In vandag se episode gaan ons voort met ons verkenning van die veeryk. Hierdie episode word geborg deur my oorsprong van die veeboekreeks. Jy het hulle op die podcast ontmoet. Nou sien hulle in aksie. Jy kan nou my tyd om die podcast te maak, navorsing, skryf, opnames en so meer, borg deur vir my 'n koffie te koop. Dit kan eenmalig wees of jy kan dit weer in die toekoms doen. Jy kan ook die podcast as 'n luisterboek koop om te help met die hosting. Leer meer op my webtuiste Ronel the Mythmaker. Skakels in die beskrywing. Vandag se onderwerp: inleiding tot werkers van die dood. Ons het al vir Ankou, die koning van die dooies, en 'n paar watervee ontmoet wat ook werkers van die dood is, soos sirenes en meervroue. Nou moet ons kyk na ander werkers van die dood en doodsvee. Gedurende hierdie seisoen sal ons kyk na verskeie wesens van legende, vee en konsepte van dood, beginnende met hoe dit alles saambind, die doodsvee. Jy weet wat my geïnspireer het om oor Ankou te skryf, om hom koning van die dooies te maak. Jy kan altyd weer na die vroeër episode oor hom luister om mooi te onthou. Kom ons kyk nou hoe dit alles in my wêreld werk, in volgorde van belangrikheid en rang. 1. Ankou, in beheer van al die dooies. 2. Bewaarder van die sluier, hou die ryke apart, in beheer van al die werkers van die dood, dis almal anders op hierdie lys. 3. Dagda, in beheer van die hou van siele in die onderwêreld. 4. Doodsnimfe, oordeel wie moet lewe en wie moet sterf. 5. Meervroue, hou siele totdat hulle na die onderwêreld gaan. 6. Sirenes, begelei die siele van hul slagoffers na die onderwêreld. 7. Swart honde, jag siele wat buite die onderwêreld ronddwaal en neem hulle terug na waar hulle hoort. 8. Furie en Walkures, begelei siele na hul plek in die onderwêreld, hou hulle om te veg aan die einde van die tyd. 9. Dullahans, begelei siele na die onderwêreld. 10. Banshees, Aspis, keffende kreatuur en ander, veroorsaak dood aan diegene wat vir die dood gemerk is. Pret, né? Doodsvee meng natuurlik net so graag met mense soos enige ander vee, so halflinge bestaan. Ek hoop dat jy hierdie episode van die Fairies and Folklore podcast geniet het en dat jy iets nuuts oor die vee geleer het. Onthou dat jy 'n transkripsie van hierdie episode in die beskrywing kan kry. As jy nuut is by die podcast, hoekom nie na my webtuiste ronelthemythmaker.com gaan en 'n gratis kopie van Ongesiens, die tweede boek in die veeverhaalreeks, kry nie? Tonne volkskunde, toorkrag en gevaar wag. Pas op! Sluit aan vir boeke en volkskunde.